was 'n houtkruis, 'n redder aan 'n houtkruis vasgeslaan. Ja, daar was 'n houtkruis, en daarom sal ek sing. Ek onthou vir David, voor die ark het hy gedans en juig na die kruis van Jesus. Hoe sal ons kan hande vou en zwijg? Ja, daar was 'n houtkruis, 'n redder aan 'n houtkruis vasgeslaan. Ja, daar was 'n houtkruis, en daarom sal ek sing. Oh, wie sal my kan stil maak? Wie sal my gitaar se snaar afbreek? Wie sal my kan doodmaak? As my voete in dans los wil breek, want daar was 'n houtkruis, 'n redder aan 'n houtkruis vasgeslaan. Ja, daar was 'n houtkruis, en daarom sal ek sing. Ek vra nie hoe jy voel nie, as gevoelens hoegenaamd besluite raak, dan was daar nooit die pyn nie. Toe die spykers deur die bloed daardie houtkruis kraak, want daar was 'n houtkruis. Oh, 'n redder aan 'n houtkruis vasgeslaan. Ja, daar was 'n houtkruis, en daarom sal ek sing. Oh ja, daar was 'n houtkruis, 'n redder aan 'n houtkruis vasgeslaan. Ja, daar was 'n houtkruis, en daarom sal ek sing. Daar was 'n houtkruis, en daarom sal ek sing. Hallo julle en hartlik welkom by Impas Gemeente. Dankie dat jy gekies het om vandag op hierdie goeie Vrydag tyd saam met ons te spandeer. En ek dink nie jy gaan teleurgesteld word nie. Wat ek wil vra jy moet doen is, jy moet so gou as moontlik jou en jou gesin se nagmaal voorberei. So kry 'n stukkie brood, kry 'n bietjie druiwesap, en ons gaan na afloop van die boodskap gaan ons saam die nagmaal gebruik. Dan wil ek jou vra om jou hart oop te maak en met die Here te praat, sommer van nou af, en te sê, Here, kom ontmoet my waar ek is, want ek dink die Here het 'n baie spesiale plan en 'n spesiale gedagte vir jou vandag. So maak jouself oop. Impas Gemeente is aktief betrokke by God se koninkryk. Dankie aan elkeen wat bydra, wat Impas Gemeente se hande sterk maak om God se koninkryk op die beste moontlike manier te dien. Daar sê julle, kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons vandag hier kan wees op Goeie Vrydag, hierdie spesiale Paasnaweek gebeure. Help ons, Here, om te onthou wat U vir ons gedoen het. Here, dankie vir U seën op ons lewens, en ek bid ook nou wanneer ons U gaan aanbid, dat ons dit doen in gees en in waarheid. Dis my gebed in Jesus se naam.
Amen. Julle, kom ons maak ons harte oop en kom ons sing saam uit volle bors. Gewys
marvelous. How marvelous. I stand amazed in the presence of Jesus the Nazarene, and wonder how he could love me, a sinner condemned unclean. How marvelous, how wonderful, and my song shall ever be. How marvelous, how wonderful is my Savior's love for me. He took my sins and my sorrows. He made them his very own. He bore the burden on Calvary and suffered and died alone. And I sing, how marvelous, how wonderful, and my song shall ever be. How marvelous, how wonderful is my Savior's love for me. And I sing, how marvelous, how wonderful, and my song shall ever be. How marvelous, how wonderful is my Savior's love for me. Oh, is my Savior's love for me. And I sing, is my Savior's love for me. Hoe groot is ons God, en ons sing hoe groot is ons God, en almal sal sien hoe groot is ons God. Hoe groot is ons God, ons sing hoe groot is ons God, en almal sal sien hoe groot is ons God. Hoe groot is ons God, ons sing hoe
groot is ons God. Naam bo elke naam, Jesus, Jesus. Julle vandag vier ons Goeie Vrydag. En as jy nie geweet het hoekom is hierdie Vrydag 'n goeie Vrydag nie, gaan jy binnekort agterkom hoekom. Nou ek wil vandag met jou praat oor die laaste 3 dae. En hierdie 3 dae simboliseer eintlik 3 gebeurtenisse. Die gebeurtenisse is Jesus Christus se dood, sy begrafnis en sy opstanding. En ons vind dit hier in 1 Korintiërs 15 vers 3. Beskryf die Bybel dit en daai gedeelte begin deur te sê dit is die evangelie. Nou die evangelie, daai woord beteken goeie nuus. So dit is die goeie nuus. Nou kom ons gaan lees, wat is dit? Die belangrikste wat ek aan julle oorgelewer het en wat ek ook ontvang het, is dit. Christus het vir ons sondes gesterf volgens die skrifte. Hy is begrawe en op die 3de dag opgewek volgens die skrifte. So as enige iemand jou ooit weer vra, wat is die evangelie of die goeie nuus van Christus, dan sê jy vir hulle, dis omdat hy gesterf het vir ons sonde, omdat hy begrawe is en omdat hy uit die doodheid opgestaan het. Nou my eerste punt is die eerste dag. Nou dit begin met sonsondergang, daai donderdag voor die Goeie Vrydag. Dis hoe 'n Joodse dag gewerk het. Dit het met sonsondergang begin en dan het dit weer geëindig met sonsondergang. Dis hoe hulle dag gewerk het. Nou dit is nie te verregaande nie, want ons dag begin om middernag om 12:00 daai oggend of daai aand, soos jy dit ook al wil sê. So Jesus en sy disippels is besig om voor te berei vir die Pasga maal. Hulle is in Jerusalem en dan sien ons in Johannes 13 was Jesus hulle voete. Ons gaan regdeur Johannes 13 tot Johannes 17 en nou is hulle in die tuin van Getsemane en hulle is besig om te bid. Jy kan daai Johannes 17 gaan lees, hy bid vir sy disippels en baie mense sê, miskien is daai gebed gebid in die tuin van Getsemane. Nou, as jy die Bybel ken, sal jy weet dat hy het sy disippels saam met hom gevat en spesifiek sy 3 goeie vriende, Petrus, Jakobus en Johannes wat saam met hom gegaan het en hy het 3 keer teruggegaan na hulle toe en vir hulle gesê, maar hoekom slaap julle? Hoekom bid julle nie saam met my nie? Hoekom waak julle nie saam met my nie? En op een van daai geleenthede het hy vir hulle gesê, julle kan nie eers 1 uur saam met my bid nie. So ons weet nie presies die tyd wat Jesus gearresteer is in die tuin van Getsemane. Baie mense sê dat dit is 12:00 daai oggend, middernag, party sê 10:00 of 11:00 die aand. Maar ons weet dit was ongeveer in daai tyd gewees wat Jesus gearresteer word. Dan sien ons van die aand 12:00 of daai middernag oggend 12:00 tot hy volgende oggend 9:00 toe word Jesus ondervra. En is hy in 6 hofsaake betrokke. Nou, dis 'n baie onregverdige proses wat plaasgevind het. Die proses, die wettige proses was heeltemal te vinnig geweest. Nou, hy het 3 Joodse hofsaake is hy geondervra in en in 3 Romeinse hofsaake is hy ondervra. In die Joodse hofsaake het hy verskyn voor Annas, voor Kajafas en voor die Sanhedrin. Nou, Annas en Kajafas was die hoë priesters geweest. Annas was Kajafas se skoonpa en die Sanhedrin het bestaan uit 23 ouderlinge. Dit was soos die top Joodse raad wat sekere uitsprake gemaak het oor 'n persoon se lewe. Dan sien ons ook hy's ondervra in 3
Romeinse hofsaake, eers deur Pilatus, en toe Pilatus agterkom, hy's 'n Jood, toe stuur hy hom na Herodes toe. Herodes was eintlik die koning van die Jode, maar hy het gewerk vir die Romeine of vir die Romeinse ryk, en hy's betaal deur hulle en beïnvloed deur hulle, en toe is hy weer teruggestuur na Pilatus toe. Nou baie interessant, hy word onskuldig bevind deur die Romeinse hofsaake, in 2 gevalle, die eerste keer wat hy vir Pilatus sien en die derde keer wat hy vir Pontius Pilatus sien, sê Pilatus dat ek vind geen skuld in hierdie man nie. En dit het 'n baie populêre sêding geword, veral as ons dink oor Christus en sy onskuld, maar wanneer dit kom by die 3 Joodse hofsaake, is hy skuldig bevind aan godslastering. Nou die rede van godslastering is, Caiaphas vra hom, in die naam van die lewendige God, is jy die Messias? En toe Caiaphas dit vir hom vra, toe kan hy nie anders as om te sê, dit is soos wat jy sê nie. Nou van daar af word hy geblinddoek, hy word opgespoeg, hy kry 'n doringkroon wat hulle in sy kop druk, hulle gooi 'n purperkleed oor sy skouers, hulle begin hom te spot, hulle begin hom te slaan, hulle sê maar jy gaan ons weet wie jou geslaan, en dan slaan hulle hom, want jy onthou hy's geblinddoek, hy kan nie sien nie. Hulle het die baard uit sy gesig uitgetrek, en dan weet ons ook, hulle het hom op 3 afsonderlike kere het hulle hom geslaan. Die tempelsoldate het hom geslaan, die Joodse soldate het hom geslaan en die Romeinse soldate het hom geslaan. En as ons praat van slaan, praat ons van met 'n toefys het hulle hom getakel en het hulle hom van alle kante af geslaan. Onthou hulle het ook 'n staf gevat of 'n stok gevat en hulle daai doringkroon het hulle in sy vel, sy kopvel inforceer en ingedruk. Nou ek wil hê jy moet onthou, tot op hierdie stadium het Jesus nog nie 'n oog toegemaak nie. Hy het nie gisterand geslaap nie. So, hy het nog nie gerus nie, hy het niks geëet nie, hy het niks gedrink nie. So op hierdie stadium moet hy al so moeg wees, al so uitgeput wees, en dit is meeste van dag 1 wat ons nou al hiermee te doen het, en nou kom ons naby aan die geeselingstydperk, waar Pontius Pilatus hom gestuur word om gegeesel te word, en ons tel die storie op hier in Johannes 19 vers 1 tot 4. Toe het Pilatus vir Jesus geneem en hom laat gesel. Die soldate het 'n doringkroon gevleg en dit op sy kop gesit. Hulle het vir hom 'n pers mantel aangetrek en herhaaldelik nader na hom toe gekom en gesê, ons groet u, koning van die Jode, en elke keer het hulle hom geklap. Pilatus het toe weer buite toe gekom en vir die Jode gesê, kyk, ek bring hom vir julle buite toe, sodat julle kan weet dat ek geen skuld in hom vind nie. Julle, en dan sien ons hoe Jesus gestuur word om gegeesel te word. Nou, wat ek gaan doen is, ek het die afgelope week nogal navorsing gaan doen oor die fisiese marteling van Jesus se liggaam, sy fisiese liggaam. En van die bronne wat ek gelees het, was veral the Journal of the American Medical Association, wat 'n ongelooflike artikel geplaas het rondom the physical death of Jesus Christ. En wat so fantasties is hiervan, is nie gedoen deur 'n prediker nie, dis gedoen deur 'n paneel van mediese dokters wat vir ons sê wat het gebeur in Jesus en met Jesus se liggaam terwyl hy gegeesel is, terwyl die spykers hom deurboor het, toe daai spies deur sy sy gegaan het. En ek wil graag bietjie in grafiese detail, ek gaan vir jou sketse opsit en ek gaan met jou praat daaroor, want ek wil hê ek en jy moet verstaan waardeur Jesus daai eerste dag moes gegaan het. So, kom ons gaan kyk na
na die geeseling. Nou ek het 'n baie goeie bron gekry. 'n Man met die naam van Rick Renner, hy skryf en hy's nogal 'n geleerde Griekse dosent. Hy's 'n Griekse historikus en hy het nogal baie te sê en geskryf, navorsing gedoen rondom die geeseling. En ek gaan vra dat ons na die foto gaan kyk van die geeseling, wat gebruik is in die geeseling, en dan wil ek vir jou lees wat het hy geskryf rondom dit. The word scorched was one of the most horrific words used in the ancient world. When a decision was made to scourge an individual, the victim was first stripped completely naked, so his entire flesh would be open and uncovered to the beating action of the torturer's whip. Then the victim was tied to a 2-foot-high scorching post. His hands were tied over his head and his wrists were securely shackled to the metal ring to restrain his body from movement. When in this locked position, the victim couldn't wiggle or move, trying to avoid or dodge the lashes that were being laid across his back. Romans were professionals at scorching. They took special delight in the fact that they were the best at punishing a victim with this brutal act. Once the victim was harnessed to the post and stretched over it, the Roman soldier began to put him through unimaginable torture. One writer of the time notes, the mere anticipation of the first blow caused the victim's body to grow rigid, the muscles to knot in his stomach, the color to drain from his cheeks, and his lips to draw tight against his teeth as he waited for the first sadistic blow that would begin tearing open of his body. The scourge itself consisted of a short wooden handle with several 18 to 24-inch straps of leather hanging from it. The ends of these pieces of leather were equipped with sharp, rugged pieces of metal, wire, glass, and jagged fragments of bone. This was considered to be one of the most feared and deadly weapons of the Roman world. It was so horrific that the mere threat of scorching could calm an entire crowd or bend the will of the strongest rebel. Most often, two soldiers would carry out the punishment simultaneously, lashing the victim from both sides. Every time the torturer struck a victim, the straps of leather attached to the wooden handle would cause multiple lashes as the pieces of metal, glass, wire, and bones sank into the flesh and then raked across the victim's body. Then the soldier would jerk back the scourge, pulling hard in order to tear whole pieces of human flesh from the body. The victim's back, legs, stomach, upper chest, and face would soon be disfigured by the slashing blows of the whip. Historical records of the day describe a victim's back as being so mutilated after a Roman scorching that his spine would actually be exposed. Other records recorded how the bowels of a victim spilled out through the open wounds created by the whip. If the scorching wasn't stopped, the slicing of the whip would eventually flay the victim's flesh off his body. With so many blood vessels sliced open by the whip, the victim would begin to experience a profuse loss of blood and bodily fluids. Because of the massive loss of bodily fluids, he would experience excruciating thirst, often fainting from the pain and eventually going into shock. Frequently, the victim's heartbeat would become so irregular that he would go into cardiac arrest. This was not a Jewish scorching. This was a Roman scorching. According to Jewish law, the Jews were permitted to give 40 lashes to a victim.
But because the 40th lash usually proved fatal, the number of lashes given was reduced to 39, as Paul noted in 2 Corinthians 11:24. But the Romans had no limits to the number of lashes they could give a victim, and the scourging Jesus experienced was at the hands of Romans, not Jews. Therefore, it is entirely possible that when the soldiers pull out his scourge to beat Jesus, he may have laid more than 40 lashes across his body. The New Testament doesn't tell us exactly what Jesus looked like after he was scourged. But Isaiah 52 verse 14 says, en ek wil dit vir julle lees, hoor wat sê die Bybel, hoe het Jesus gelyk na daai geeseling, na daai marteling. Jesaja 52 vers 14, hy sê, baie mense was ontsteld oor hom. Hy was so misvorm dat hy nie meer soos 'n mens gelyk het nie, nie meer die voorkoms van 'n mens gehad het nie. Julle, ons kry 'n idee deur hierdie baie akkurate vertellings van wat gebeur het met geeseling. Hoe moes Jesus se liggaam nie gelyk het nie, en hierdie profesie in Jesaja 52 verduidelik dit vir ons baie mooi. Nou, dis verskriklik interessant dat 'n derde van die 53 messiaanse profesieë wat uitgespreek is oor die Messias wat sou kom en die marteling en die pyn wat hy vir ons sou moes verduur, is op die Vrydag in vervulling gekom. Nou, ek wil net vir julle lees, Johannes 19 vers 31 tot 34 en dan verder tot by vers 37, sien ons nou, Jesus is aan die kruis en die Romeinse offisiere en die Joodse offisiere, hulle wil klaarmaak met hierdie dag, want onthou môre is hulle Sabbatdag. Is die einde van hulle week, die Saterdag was die Joodse Sabbat en die Sondag was dan weer die begin van 'n nuwe week gewees. So hulle wil klaarmaak. Dis soos ons werk van 'n Maandag tot 'n Saterdag en dan wil jy klaarmaak hier teen Saterdagmiddag want jou aftyd begin, jou afdag, jou Sabbat, jou rusdag begin. Nou kom ek lees dit vir julle. Dit was Vrydag en die Jode wou nie hê dat die liggaam op die Sabbatdag aan die kruis moes bly nie, want daardie Sabbatdag was 'n groot dag. Daarom het hulle vir Pilatus gevra dat die mense wat gekruisig is, se bene gebreek en die liggame weggevat moes word. Toe het die soldate gekom en die bene van die eerste een gebreek en ook die van die tweede een wat saam met Jesus gekruisig is. Vers 33. Toe hulle egter by Jesus kom en sien dat hy al klaar dood is, het hulle nie sy bene gebreek nie, maar een van die soldate het met 'n spies in sy sy gesteek en daar het dadelik bloed en water uitgekom. Dit het gebeur sodat die skrif vervul kan word. Geen been van hom sal gebreek word nie. En verder sê die skrif op 'n ander plek, hulle sal hom sien vir wie hulle deurboor het. So, hier begin ons al klaar te sien, daar was 'n profesie gewees dat Jesus self sou sterf. Hy gaan sy eie asem uitblaas. Iemand gaan nie sy bene breek nie, iemand gaan hom nie doodmaak nie, maar hy gee sy gees oor, sy asem oor, gee hy aan sy Vader. Nou ek wil net vir julle nog so 'n paar ander van hierdie messiaanse profesieë lees in die Ou Testament, hier in Psalm 22 vers 2. Hy sê, my God, waarom het U my verlaat? Kan julle daai woorde van Jesus onthou aan die kruis? Net bietjie verder af in Psalm 22 vers 17. Hy sê, hulle het my hande en my voete deurgrawe. Psalm 22 vers 19. Hulle verdeel my klere onder mekaar en werp die lot oor my gewaad. Jesaja 50 vers 6. Ek het my rug gehou vir die wat my slaan, my wang vir die wat my baard uittrek. Ek het my gesig nie weggedraai toe ek gespot en bespoeg is nie. So al hierdie profesieë het in daai eerste dag met Christus se dood het dit tot vervulling gekom.
Daarom, ek moet vir julle sê, al is ek so hartseer op hierdie stadium, ek voel so emosioneel oor wat met Jesus gebeur het en wat ons sonde aan hom gedoen het, is ek ook so opgewonde want alles het tot vervulling gekom. Hy is wie hy gesê het, hy is. En ek wil julle vat na 'n Engelse woordjie toe wat jy dalk al gehoor het. Is dalk nie 'n woord wat jy baie gebruik nie, maar ek kyk op die skerm daar, dis die woordjie excruciating. En dit beskryf 'n tipe pyn. As iemand seer kry, hulle sny hulle self of hulle was in 'n ernstige ongeluk of dan vertel hulle vir mense, dan sê hulle I was in excruciating pain. Nou daai woordjie excruciating word afgelei van die woordjie crucify. Jy kan daar op die skerm sien, kan jy sien die C-R-U-S-I kom voor in albei daai woorde en dit word weer afgelei, die woordjie crucify word afgelei van die woordjie cruci in die Latyns wat beteken om vas te maak aan iets. En in hierdie geval om vas te maak aan 'n kruis, om vas te slaan teen 'n kruis. En die pyn wat jy daar gaan beleef is excruciating. So ek weet nie of ons al sulke pyn beleef het nie. Ons gebruik partykeer woorde wat ons nie verstaan nie, maar dit is die pyn van die kruis, die ondenkbare pyn, onbeskryflike pyn wat ek en jy nie eers onsself kan indink nie. Nou ek wil weer eens hierdie Journal of the American Medical Association het 'n klomp beelde gegee, navorsing wat hulle gedoen het van waar die spyker byvoorbeeld in Jesus se hand ingegaan. Tot omtrent so 30 voor Christus het hulle die spyker in die middel van die hand ingeslaan wanneer hulle iemand sou kruisig, maar hulle het agtergekom dat 'n mens tot 4 dae na sy kruisiging nog lewe, want hy breek homself, hy skeer homself uit daai spyker uit en dan is sy hande los en dan kan hy dalk vashou aan die dwarsbalk of wat ook al en dis 'n baie lang en 'n baie groot lydingspad wat daai persoon dan beleef. So wat hulle dan gedoen het is, en ek wil graag vir jou die foto net daar wys op die skerm, jy sal sien hulle die spyker ingeslaan hier by die polsgedeelte. En dit sou dan verhoed met al die gewrigte en bene wat daar is, dat die spyker kan uitskeer uit so 'n persoon se hand uit. So ek wil net hê jy moet kyk hier in my hand. Jy kan self voel ook daar's 'n sagte gedeelte hier op jou hand. En dis min of meer waardeur daai spyker sal gaan. Dit tref geen slagare nie, dit tref geen groot are dat jy jouself sal doodbloei nie, want hulle wou juis gehad het, dit moet 'n martelingspad wees en jy moet aan die kruis vasgespyker bly. So dis wat Jesus beleef het. Hulle sou die spykers daardeur geslaan het. Dan die spykers deur sy voete. So dit sou een spyker gewees het, 'n spyker vir elke hand en dan een spyker vir albei sy voete en daar weer eens deur daai artikel wat ons lees, deur daai association, deur daai paneel dokters, kan jy sien nou daar op die skerm, waar is daai spyker deurgeslaan. Weer eens op die perfekte plek, dat daar geen slagare of geen, vreeslike goed raakgeslaan word wat 'n mens laat doodbloei nie, maar wat jy amper aan kan vashou. So Jesus het nie soos baie van hierdie films wat ons kyk oor die kruisiging, daar was nie 'n stoeltjie waarop hy gesit het nie. Daar was nie 'n platform waarop sy voete gestaan het nie. Albei sy voete is deurboor deur een lang spyker wat tussen 13 en 18 sentimeter lank was, deur sy voete op die perfekte plek waar dit nie kan uittrek nie, maar waar dit vashou plek kry, tussen bene, tussen gewrigte. En daar het hy dan gehang. Nou, wat interessant was die asemhaling, was baie moeilik. Vir jou om te kon asem kry, sou jy jouself moes optrek en opdruk, om in te kon asem en dan weer te kon uitasem.
Nou ek wil hê jy moet vir 'n oomblik net dink, Jesus is net 'n paar uur van tevore is hy gegeesel, sy liggaam is uitmekaar uitgeruk hier aan die agterkant, so hy het hoeveel keer moes hy op en af skuif, onthou hy's 9 uur is hy gekruisig, en hy is eers 3 uur, 6 ure later het hy gesterf aan daai kruis. Hoeveel keer in daai 6 ure moes hy homself nie optrek en opstoot nie, om 'n asemteug te kon inkry nie, en dan weer afgaan nie, en dan weer opgaan, en dan weer afgaan nie. En ons kan dit daar sien deur daai skets daarso, wys hulle vir ons baie mooi, hoe hy moes optrek, en hoe hy homself weer laat gaan het, en ontspan het in daai sin van die woord. Dan baie interessant, en dis waar dit kom by die bene wat gebreek is, waaroor het dit gegaan? Dit het daaroor gegaan dat hulle wou so gou as moontlik klaarmaak voor die Sabbat, soos ek alreeds gesê het, maar toe kom die soldate en hulle toets of Jesus alreeds dood is, want dit lyk asof hy alreeds dood is. Hulle vat 'n spies, hulle druk die spies deur sy long en deur sy hart, en toe hulle die spies uittrek, toe kom daar water en bloed uit, wat 'n teken is dat hy reeds gesterf het. Die rede van sy dood, volgens daai mediese paneel dokters, was as gevolg van 'n heart puncture, cardiac puncture. Dit het die idee of die gedagte dat sy hart het ontplof. Sy hart het uitmekaar uitgebreek. Een mediese dokter, toe ek vir hom vra hier in ons gemeente, verduidelik net vir my in layman's terms, nê, soos ons almal kan verstaan. Toe sê hy, Jesus het gesterf van 'n gebroke hart. Jesus was hartseer gewees. En ek moet vir jou sê, dit het vir my 'n ander betekenis nogal net gegee van waardeur Jesus moes gaan vir my en jou. Nou dis die eerste dag, en ek het meeste van ons tyd saam met ek spandeer in die eerste dag, want ek vir jou so veel as moontlik net inligting gegee het oor waardeur Jesus medies gegaan het en wat met sy fisiese liggaam gebeur het. Toe is sy liggaam van die kruis afgehaal. Nou moet hulle hom so gou as moontlik gaan begrawe voordat sonsondergang kom en hulle in die Sabbat inbeweeg, en dan kan daar geen werk gedoen word nie. Niemand kan begrawe word nie, en dan sou Jesus se liggaam of langs die kruis gelê het of teen die kruis nog steeds vas gewees het. So hulle wou hom so gou as moontlik gaan begrawe het, wat hulle toe nou ook gedoen het. Josef van Arimatea was 'n ryk man gewees, en hy het sy graf opgeoffer vir Jesus, en Jesus is toe begrawe in daai graf. Nou ek wil net so 'n paar opmerkings maak rondom dit. Die Bybel sê, voor daai grafopening was daar 'n groot rots gerol, en daai rots is geseël. So hulle sou daai tyd sou hulle al pleister en sement gehad het om daai groot rots te seël, en niemand sou daai rots kon ooprol nie. Daai liggaam sou redelik veilig gewees het binne in daai rotswand, binne in daai graf. Nou, waarvan praat begrafnis? Begrafnis praat van die doop. Dat ek en jy, soos ons in die water afgaan en gedoop word, sterf ons vir ons ou sondige natuur. Sterf ons vir ons lewens voor Christus. Ons gee ons lewens, ons lê ons lewens af. En dis waarvan die begrafnis praat, die doop praat. Nou ek wil net, hierdie is 'n baie swaar en 'n ernstige preek, so ek wil graag net ook iets lig met julle deel, nê. Ek het toe ek in my 2de jaar was, het ek begin geleentheid kry om te preek al voor mense en by gemeentes, en ek kan onthou daar in Welkom, ek was aan die einde van my 2de jaar, daai predikant het weggegaan, en hulle het my genooi, en hulle het in daai tyd het hulle doopdienste gehad. Nou, die van julle wat nie die AGS ken of die Pinksterkerke ken nie, daar was altyd so doopbad gewees, net aan die agterkant
van die verhoog was daar gewoonlik 'n gordyntjie gewees en dan het jy daai gordyn oopgetrek en dan het 'n tannie van die gemeente het so watermural geverf, nê? Dit was gewoonlik spectacular lelik gewees, as ek dit net eerlik kon sê. Ek dink daai kerk kon so 'n paar rand meer spandeer om iemand te kry wat actually kon teken, niks teen die tannie nie, maar dit was nie excellent gewees nie. Maar in elk geval, dan het jy nou hierdie doopbad gekry en dan het hulle 'n klein muurtjie gebou en soos 'n glas, 'n plexiglas het hulle dan bo op gesit wat jy net so bietjie kon sien. Jy weet, die water was jy weet die muur en dan net so bietjie kon jy sien daar by die glas in. Maar in elk geval hierdie doopbad was daar nie 'n muur gewees nie, alles was net glas gewees. So jy kon sien en dan het hulle van die een kant in die mans gekom, die manskleedkamers, die vroue kleedkamers en dan sou die mans nou gedoop geword het en dan moes jy terugbeweeg na jou kleedkamer toe. Nou het een man gekom terwyl die persoon besig was om te doop, het die een man ingestap gekom, hy's gedoop so op grond van jou eie getuienis en die woord van God, doop ons jou nou in die naam van die Vader en ons doop jou in die naam van die Seun en van die Heilige Gees en hy staan op en sy eerste instinktiewe ding om te doen is om net deur te stap na die ander kant toe om aan te gaan trek daai kant en die dames aan daai kant sê vir hom nee, luister hier is die vrouens badkamers, jy kan nie hier inkom nie en hy draai net daar om, hy weet nie wat om te doen nie. In die volgende oomblik besluit hy gaan deur swem, maar hy vergeet dat daai hele voorste gedeelte is net glas en almal wat in die gehoor sien hoe swem hierdie ou verby, die man wat doop en hierdie ou is nog besig om te doop, weet op grond van jou getuienis, die woord van God, doop ek jou in die naam van die Vader en dit was net chaoties gewees. Maar die doop is baie belangrik, dis 'n belangrike deel van elke gelowige se lewe, dis die afskoppunt. Ek praat nie van besprinkeling nie, ek praat nie van die klein doop nie, ek praat van die woord baptiso, wat sê om in te druk, af te druk, onder die water in te druk, dit is jou begrafnis van jou ou mens, en dit begin by jou wedergeboorte, dit begin by die kruis, dit begin by om jou sonde op Christus te plaas, daai eerste dag, sy dood, hy sterf vir jou sonde, maar jou begrafnis is jou doop. Nou sterf jy saam met Christus, jy gaan in die graf in van jou ou lewe en jou lewe voor Christus. Nou, dit is ongelooflik om te weet dat Christus het nie in die graf gebly nie. Want met die derde dag het hy opgestaan, maar kom ek lees net eers vir julle Kolossense 2 vers 11 en 12. Hy sê, deur julle verbondenheid met hom is julle ook besny, nie met die besnydenis wat deur mense verrig word nie, maar met die besnydenis deur Christus. En dit bestaan in die wegneem van die sondige natuur van die mense. Dit het by die doop gebeur, deurdat julle toe saam met hom begrawe is. So, sy begrafnis, jou doop, die begrafnis van jou ou mens. 'n baie belangrike deel. En ek moet vir julle sê, ons bereik nou 'n punt waar volwasse mans en vrouens publieke belydenisse moet maak, erkentenisse moet maak, dat hulle Christus aangeneem het. Ek sal nooit vergeet nie, daar kom eendag, ons het 'n doopdiens en daar kom so groot man aangestap. En hy stap so, en toe jy agter hom kyk, toe sien jy sy seentjie wat so in sy voetspore volg. Hoekom? Want pa het gekies om Jesus Christus te volg en 'n publieke belydenis te maak deur sy eie begrafnis. Sy doop is sy geestelike begrafnis, die aflê van die ou sondige mens. En dan julle, daag die derde dag nou op. En die derde dag is daai opstanding, is daai sondagoggend, toe die vrouens by die graf kom en raai wat, daar sit 'n engel op die klip. Nou, ek moet vir julle sê, dis eintlik nogal komies,
want hoe groot is 'n engel? Hoe groot was daai klip gewees? En daar sit die engel net en hy sê vir hulle, julle moenie bekommerd wees nie, julle moenie bang wees nie. Jesus Christus het opgestaan. Gaan vertel vir die disippels en gaan vertel vir Petrus dat Jesus het opgestaan, en dan sien ons dat Jesus het opgestaan. Nou net so iets van 'n engel gou. Aan die einde van die tyd gaan een engel die duiwel in die poel van vuur ingooi. So ons praat nie hier van 'n magdom miljoene engele wat gaan en daar gaan hierdie stryd plaasvind om die duiwel gevangene te neem en om uiteindelik boeye, jy weet, om in boeye te kry en sy hande agter sy rug vas te maak en nou forceer hulle hom en hulle kry dit nie reg nie en uiteindelik gooi hulle hom in die poel van vuur nie. Die Bybel sê een engel. So ek kan net dink, Jesus kom op 'n stadium en sê ek's nou moeg vir dit alles. Ek gaan nou 'n einde maak aan dit alles. Ek wil hê een van julle manne moet gaan en die duiwel gaan vasbind en hom in die poel van vuur gaan gooi. En Gabriel sê vir Jesus, maar wie sal ons stuur? En Jesus sê, maar kom ons stuur sommer die nuwe ou, nê? Kom ons stuur sommer daai ou wat nou net onlangs 'n engel geword het. En hulle stuur daai ou. Dis net, jy moet 'n idee in jou kop begin kry met wie jy te doen het as jy dink aan God en jy dink aan sy engele. Maar sy opstanding is iets fantasties, want Jesus se liggaam is nie net, ek wil amper sê medies opgewek nie. Dis nie asof hy op 'n tafel gelê is en hulle het 'n klomp skokmasjiene gevat en vir hom CPR gegee en hulle het sy liggaam, jy weet, uit die doodheid opgewek. Hulle het hom geresusciteer nie. Jesus het nie 'n resuscitated liggaam nie. Hy het 'n verheerlikte liggaam. Dis waarna ek en jy kan uitsien. Eendag met ons dood gaan ons nie meer die pyn en die lyding en die seer en die kanker en die depressie of niks beleef wat ons nou beleef nie. Jy gaan 'n verheerlikte liggaam hê. En dan sit die disippels en ek dink dit is wat my op my senuwees maak. Die disippels is bang en hulle kruip weg in 'n huis agter geslote deure en die vrouens is daar buite op pad na die graf toe. En hulle is daar in gesprek. Maar die volgende oomblik gebeur daar iets, en kom ons sluit hiermee af. Johannes 20 vers 19. Hy sê, daardie Sondag aand was die disippels bymekaar. Alhoewel die deure gesluit was, omdat hulle bang was vir die Jode, het Jesus gekom en tussen hulle gaan staan en vir hulle gesê, vrede vir julle. Nou ek wil hê julle moet hoor wat sê hierdie gedeelte. Hy sê, alhoewel die deure gesluit was. Julle, Jesus het nie meer nodig gehad om deur 'n deur te kom nie. Hy stap sommer deur 'n muur. Hy kan in 'n oomblik kan hy by jou nou wees en hy is nou by jou. Jesus word beperk deur niks wat in hierdie ruimte aan die gang is nie. Hy word nie beperk deur tyd nie. Hy is lief vir jou en hy wil hê dat jy sy sterwe, sy begrafnis en sy opstanding in jou lewe moet ervaar. Hy het alles vir jou gedoen. Hy kan nie nog meer vir jou doen nie. Nou ons gaan nou kyk na 'n uitbeelding. Kan julle onthou die vrou wat betrap is in oorspel en die veroordeling wat haar pad langs gekom het? Maar Jesus het haar nie veroordeel nie. Jesus het vir haar gesê, ek vergewe jou sonde, gaan en sondig nie meer nie. Ons het vir jou so 'n moderne weergawe bymekaar gesit en dan gaan ons daarna die nagmaal gebruik. Ek is uitgevang. Ek is gegryp en uitgesleep in die helder sonlig in. Die omstanders het hulle vergaap en natuurlik het die dorpsvrouens elke stukkie skindernes geabsorbeer. Algemene ordentlikheid het gedikteer dat die vernedering van die oomblik voldoende is. Maar die wet het iets groter gevra. My lewe. Natuurlik het daar 'n groot groep mense saamgedrom. Jy moenie dink ek het van hulle nie herken nie. Hulle woorde het my verdoem, maar hulle het nie gewaag om my in die oë te kyk nie.
Ek het probeer om my verleentheid te verberg, maar ek kon nie wegkruip van die starende oë en van die heilige man vir wie se voete hulle my gegooi het nie. Ek het net na die grond gestaar en toe het hy gesê, hy wat sonder sonde is, gooi die eerste klip. Ek het my oë toegeknyp en die grond vasgegryp en gewag vir die einde van my lewe om aan te breek. Maar niks. Toe, voetstappe, maar hulle was besig om weg te stap. Ek het opgekyk in sy oë en hy het vir my gesê, is daar niemand wat jou veroordeel nie? Nee, ek doen ook nie. Hy het vir my gesê, gaan en moenie meer sondig nie. Aanklaers. Dis hoe hy opgeëindig het op die kruis. Terwyl hy daar hang, besig is om te sterf, het hy nie gesê, ek is klaar nie. Hy het gesê, dit is klaar. Dit is heeltemal iets anders. Dit beteken, dit is volbring. Iets is herstel. My hoop is herstel. My eer, my selfrespek. Ek het eers geweet ek het nog oor nie. Op 'n dag wat my lewe moes eindig, het die een persoon wat heilig genoeg was om my te veroordeel, vir my genade uitgedeel. Is dit nie fantasties om te dink dat as gevolg van Goeie Vrydag, die Saterdag en die Sondag, is ek en jy nou die geleentheid gebied om tyd saam met Christus te spandeer en te aanvaar dit wat hy vir ons wil gee. Nou die nagmaal julle, en ons gaan nou die nagmaal saam gebruik. Die nagmaal simboliseer hierdie brood, sy liggaam. En ons het gelees en ons het nou gehoor hoe sy liggaam letterlik uitmekaar uitgeslaan, gespot, gespoeg. Hoe is hy doodgemaak vir my en jou? En ek en jy kan nou deel hê aan hierdie liggaam, deur 'n stukkie van hierdie brood te eet en onsself te herinner wat Christus aan ons gedoen het. Hierdie nagmaalbrood is vir almal wat Jesus Christus herdenk as hulle redder en hulle saligmaker. Kom ons eet hierdie broodjie nou saam. Maar daar is ook druiwesap wat sy bloed verteenwoordig. En hierdie bloed sê dat, weet jy wat, die lewe is in die bloed en ek het my bloed vir jou gegee. Dat jy nie self hoef te probeer ontslaa raak van jou seer verlede nie, of jou sondige verlede nie. Ek het jou skoon gewas, jy is myne, en ek sien jou altyd voor my. En wanneer ek en jy nou hierdie druiwesap gaan drink, sê ons vir die Here, dankie. Dankie vir u lewe. Dankie vir u bloed. Kom ons herdenk die bloed van Christus en ons drink die druiwesap nou saam.
Far away stood an old rugged cross, the emblem of suffering and shame. And I love that old cross, where the dearest and best for a world of lost sinners was slain. So I'll cherish the old rugged cross till my trophies at last I lay down. I will cling to the old rugged cross and exchange it someday for a crown. I will cherish the old rugged cross till my trophies at last I lay down. Oh, I will cling to the old rugged cross and exchange it someday for a crown. Change it someday for a crown. Oh, the blood of Jesus. Oh, the blood of Jesus. Oh, the blood of Jesus. It washes whiter than snow. Oh, oh, the blood of Jesus. Oh, the blood of Jesus. Oh, the blood of Jesus. It washes whiter than the snow. At the cross, I surrender my life. I'm in awe of you. I'm in awe of you. Where your love ran red and my sins washed white. I owe all to you. I owe all to you. At the cross, I surrender my life. I'm in awe of you, Jesus. I'm in awe of you. Oh, where your love ran red and my sins washed white. I owe all to you. Oh, I owe all to you, Jesus. I owe all to you, and I'm in awe of you, Jesus. Julle kom ons bid saam. Here, dankie vir hierdie goeie Vrydag. Dankie vir alles wat U vir ons kom doen het. Here, ons neem U aan. Ons word deel van U sterwe. Ons word deel van die begrafplaas en ons staan saam met U op in 'n nuwe lewe. Dankie Here vir die verheerliking. Dankie vir die vergifnis van sonde. Here, dankie dat U vir eens en vir altyd kom afreken het met die duiwel, sy demone, sy verleidings en ons staan in die krag van die kruis. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. So baie dankie dat jy ingeskakel het. Ek wil vra as jy op Facebook ingeskakel het, like, share
en los vir ons 'n comment. En as jy op YouTube ingeskakel het, subscribe asseblief tot ons kanaal en om notifications te kry, moet jy daai klokkie net vir ons druk. Geniet die res van jou naweek en onthou, ons sien jou op Opstanding Sondag, hierdie komende Sondag die 4de om 9:00 aanlyn. Mooi bly julle.